Hartlike goeienaand aan elkeen. Bly dat u weer eens by ons kan wees, waar ons na so stukkie of twee gaan kyk vanaand, kort gedeeltes. Ja, kan jy glo, dis nou al februari en ons is al in die tweede maand van die jaar. Maar ek hoop dat u 'n wonderlike week beleef en dat u daarom nou tot ruste kan kom en daarom so kan rus vir die volgende 24 uur. Voordat ons begin, kom ons bid saam. Liewe Heer, ons is dankbaar dat U met die liefde en die genade ons gelei het tot die einde van nog 'n week en dat U ons gespaar het tot U Here. Wanneer ons terugkyk, Here, besef ons net hoe goed is U vir ons. En ons kan weer eens in nederigheid voor U kom kniel vanaand en sê: wees met ons in hierdie tydperk, Here, wees met ons in die aand. Wees ook nou met ons waar ons 'n paar stukkies gaan lees en meedeel. Maar Here, op die einde van die dag vra ek dat U 'n meerdere sal word en ons 'n mindere. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Ek wil graag vir hê u moet vir my blaai na Matteus 7 toe, baie bekende gedeelte daarso, en die gedeelte wat ek wil lees daarso is Matteus 7 vers 12. Nou, ek het na sekere bronne gekyk en wanneer jy daar na die opskrifie kyk daarso, dan praat hy van die goue reël van alles. En die goue reël van alles lees as volg in hierdie vers. Hy sê, alles wat julle dan wil hê dat die mense julle moet doen, net so moet julle aan hulle ook doen. Want dit is die wet en die profete. Nou, hierdie stukkie het my nogal baie geamuseer en ek kry elke dag van hierdie leesstukkies deur op my WhatsApp. En is altyd interessant, daar so in 'n maand se tyd so 1 of 3 wat jou oog vang. En ek het gedink ek wil vandag een van daai stukkies net kortliks met u deel, want dit het vir my soveel meer vertel van ons naaste en hoe ek en u die lewe elke dag ervaar. En die storie begin waar dit in die Tweede Wêreldoorlog is, die nazi's, die Duitsers wat besig is om Europa oor te vat. En waar die story begin is, gaan oor 'n persoon wat deur die konsentrasiekampe van die nazi's was en dit self oorleef het. Die persoon was op daai stadium 'n tiener jong seun gewees en hulle is gevange geneem en dan op treintrokke vervoer na die kampe toe. En wat basies gebeur het is, op pad na hierdie kampe toe, want dit nou redelik ver is, het begin nou aantraak en hulle moet nou oorbly, dan het die Duitsers hulle net so op 'n sylyntjie gelos, almal daar binne ontreen nie kos of enigiets nie. Maar die groot gevaar van hierdie ding was, is dat dit was in die winter gewees. Nou, ek weet nie wie van u laas in 'n staalhok gesit terwyl dit winter en koue nagte is, al veral hier van laat nag af nie. Maar dit is glad nie 'n plesier nie. En ek dink in Europa, dan dink ek altyd aan die sprookjesverhale met die sneeu op die berge en alles. En dan verstaan ons dat dinge raak bietjie kouer as wat dit dalk ewen hier in Suid-Afrika word. Maar in elk geval, hierdie persoon, hierdie tiener, hulle het in die kar gesit en die volgende oomblik toe sien hy, en ek dit glo dit was in die maanlig, hierdie ou man wat hy herken van sy dorpie self. Maar hy kon sien hierdie ou man is besig om te sidder en te beef van die koue en hy besluit toe wat hy gaan doen is hy gaan sy arms om hom sit en dan gaan hy aan die man begin wryf en hom warm te wryf. Nou, hierdie jong seun het dit aanhoudend gedoen. En jy weet, wanneer jy nou in daai situasies beland, dan begin ure en minute baie lank vat. Maar wat gebeur is die volgende oggend het die son begin deurskemer, die hitte het oor die trokke begin val. En toe die seun om hom kyk, toe lê almal styf, koud en dood. En net hy en die ou man het oorleef. En dit is vir hom toe skokkend oor dit. Want hy besef toe die ou man het oorleef, want hy, die ou man was warm gevryf en dit het hom gemaak dat hy oorleef. Maar die ander gedeelte is, as hy nie die ou man gevryf het en warm gehou nie, het hy self omgekom die aand. En die weet, is vir my baie interessant wanneer ons na stories soos hierdie luister wat ons vang, vooral wanneer dit in oorloë en tye is waar dinge regtig skeef loop en swaar lyk, dan kom hierdie mooi gedeeltes uit wat ons altyd herinner aan God se liefde.
Een ander gedeelte in die Bybel waarmee jy baie bekend is en jy kan soen toe blaai is in Lukas 10 vers 25 en het gaan oor die barmhartige Samaritaan. Nou ek dink ons allemaal ken al die story van die barmhartige Samaritaan waar hierdie persoon op pad is na Jericho toe, hy word oorval deur die rowers en word daar vir die dood gelos. En wat gebeur? Die eerste persoon wat daar voorbij kom is 'n priester en hy probeer maak of hy niks sien nie. Die Leviet probeer dieselfde ding en maak asof hy ook niks sien nie. En hulle doen niks aan hierdie situasie nie. En die gedeelte is nie net die priester en die Leviet nie, dit word spesifiek so genoem, want hierdie is mense waarvoor die volk opgekyk het. En dan kom die Samaritaan aan. Kom ons lees net so 'n paar verse daarvan, Lukas 10 vers 31, het sê die volgende. En bygeval het 'n priester met daardie pad afgekom, toe hy hom sien, gaan hy ander kant verby. En net so het ook 'n Leviet by die plek gekom en hom gesien aan ander kant verbygaan. Maar 'n sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom en toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel en na hom gegaan, sy wonde verbind en olie en wyn op hom gegooi. Hy het hom toe op sy eie pakdier gehelp en hom by herbergier geneem om vir hom te sorg. So, die storie gaan nie net omdat dit 'n Samaritaan is nie. Hierdie Samaritaan is 'n persoon wat nie eers hierdie persoon geken het nie. Maar wat hy wel gesien het was dat hier was 'n persoon in nood gewees en hy het hom gehelp. 'N Ander gedagte wat ek by u belos vanaand is dat wanneer mens vuur maak, het jy vuur nodig en jy het hout nodig. So wanneer jy die vuur gepak het en jy die hout, dan begin hierdie vuur te brand. Maar ek en u weet, as ons nie aanhou om hierdie hout op die vuur te pak nie, hoe kan hierdie vuur brandend bly? En dit is baie dieselfde hoe my en u geloof werk wanneer dit kom by die liefde tot God. God mag dalk daai warm vuur en liefde in ons hart bring, maar as ons nie aanhou om die hout te pak, die verhouding te bou nie, hoe kan ons God se liefde ervaar? En dit gaan dieselfde oor elke dag om verhoudings te bou met ander mense. Dit is daai ekstra hout wat gepak word om dan daai liefde te ervaar wat God vir my en vir u wil bring. Ek het eendag vir my neef gevra wat 'n leraar is en gesê, "Wat dink hy is die beste ding om in die lewe te doen? Is dit om 'n leraar te wees, 'n ingenieur, wetenskaplike?" En hy het 'n baie kort antwoord vir my gehad en gesê, die beste ding wat 'n mens kan doen, is om God aan ander uit te dra. En dan te sien hoe hulle harte aan God gee. So basies om te evangeliseer. Hy sê, wanneer jy sien iemand gee hulle harte aan God, bring dit 'n volmaakte vrede en vreugde in 'n mens hart wat onbeskryflik is en geen ander werk kan dit bring nie. So al hoe u en ek God se liefde kan ervaar, is om dit dan met die ander mense te deel. Net soos die story met die treintrok. Wanneer hierdie jong man, daai ou persoon probeer aan die lewe hou het, het hy iets aan hom gegee en dit het tot vreugde die volgende dag van lewe gekom. Net so behoort ek en u, wanneer ons na die wêreld kyk wat stikkend is, wat koud is, moet ons nie aan hierdie wêreld warm liefde bring nie. Want jy sien, sodra ons daai warm liefde na die wêreld toe bring, sodra ons die mense gaan begin omvou met die liefde van Christus in opregtheid, dan gaan jy die ware liefde van God ervaar. Dis wanneer ek en u begin gee, wat ons die ervaring van God se liefde beter verstaan. Want wanneer hierdie mense tot God bekeer, en hulle gaan deur die ervaring en die liefde, en ons kan sien hoe hulle lag, en hoe hulle lewe vol raak, dat ons weet hoe bevoorreg is ons om hierdie evangelie uit te dra. Mag jy elke oomblik gebruik maak om God se liefde aan ander oor te gee. Want daarin sal u die liefde van God oordra, maar u sal die ervaring van warm liefde beleef
soos God het vir my en u wou gehad het. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, wanneer ons na stories kyk uit die verlede uit, wanneer ons kyk na die donkerste tye van die wêreld, dan sien ons hoe die hand van barm liefde die mens omvou en hierdie stories uitbring wat net ongelooflik is. Stories van omgee vir ons medemens. U self het gelykenisse vertel, u self het aan die mense probeer verduidelik. Dit gaan nie oor die ou naaste aan jou nie, dit gaan oor om te gee vir jou medemens. Om daai liefde te deel met 'n wêreld wat stikkend, gebroken en koud is, Here. 'N wêreld wat nie meer weet in watse rigting om te beweeg nie. Maar u het ons die voorreg gegee om te evangeliseer en u liefde uit te dra. Om aan 'n wêreld te bring hoop. Hoop op 'n toekoms. Hoop op 'n ewigheid. Mag ons hierdie Sabbatsure weer eens ingaan met u liefde en genade en mag ons elke seëning ervaar soos wat dit u welbehaag. Wees nou met ons gedurende die tyd, Here. En gedurende die naweek. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het en ek hoop dat jy 'n lekker rusdag sal beleef in die teenwoordigheid van God. Totsiens.